Goeiedag, dit is donderdag die 9de van November in die jaar 2023. Die van julle wat vandag verjaar, mag jy 'n wonderlike geseënde verjaarsdag hê en ook 'n jaar wat voorlê. Ek weet van twee persone wat verjaar, ek het hulle vanoggend al geluk gewens. Mag jy baie geseënd wees in alles wat jy doen. Nou ja, vandag gaan nie net oor verjaarsdag nie, vandag gaan oor 'n klomp ure wat voor ons lê. Nou, hierdie naweek wat nou kom, die naweek daarna, met ander woorde, volgende naweek, is 'n baie belangrike naweek. Ek gaan net vinnig kyk, wat is daai datum? Daai datum is die 17e, 18de, 19de November. Die 17de tot die 19de November het ons ons heel laaste pa en seun kampe. Nou, een van die dinge wat my die gelukkigste maak in my hele lewe, is om te sien wanneer 'n pa die pad vind na sy seun se hart. En 'n seun die pad vind na sy pa se hart. Jy weet, dis so interessant dat ons ou korrelkoppe, jy weet, ons is maar so gemaak en laat staan. En dan word ons maar soos die wêreld ons gemaak het. Ons het in 'n era groot geword waar ons met harde dissipline met 'n weermag en 'n ander opleiding gehad het in ons lewe. Dit was nie maklik nie. Dit was goeie tye, maar dit was nie maklik nie. En ons pa's het maar ons groot gemaak soos hulle gedink het was goed. Ons het nie slegte pa's gehad nie. Ons het net pa's gehad wat ook geleer het van hulle pa's en baie van die slegte gewoontes van ons oupa's het op ons geland. En baie keer het dit gebeur dat ons pa's ons nooit vasgehou het nie, ons nooit geseën het nie en ons nooit identiteit gegee het nie. Een van die belangrikste dinge wat 'n kind wil weet is wie hy is. Is maar so dat 'n jong seun, ek kan nou nie namens dogters praat of dames praat nie, maar jy wil so graag weet wie hy is. Ek glo dames wil ook dit weet. En die belangrikste persoon wat dit vir jou moet vertel is jou pa en jou ma. Daarom is dit belangrik dat pa's en ma's vertel jou kind wie hulle is. Moet hulle nie vertel wie hulle nie is nie. Ja, jy is dit. Jy is soos jou ma, jy is soos jou pa, jy is dit. Jy sal nêrens kom nie. Wat doen ek? Ek spreek dood. Eerder sê, ek glo in jou. Ek weet, ten spyte van alles, ek glo in jou, ek staan agter jou, ek back jou. Jy sal die beste word wat die Here gemaak het. Wat doen ek? Ek gee identiteit. Nou, ek kan nie identiteit gee as ek nie identiteit het nie. En baie keer het dit ons jare gevat, ons groot mense, om onsself te probeer soek. En baie soekers het eers nooit gevind nie. Maar die beste plek om jouself te vind, is om jouself in die Here te vind. En dis waar hierdie kamp gaan. Wanneer pa en seun gaan bietjie by mekaar kom, met mekaar kommunikeer, die seun bietjie in 'n tent saam met sy pa gaan sit en hulle gaan tyd spandeer. Ek wil hê, meneer, belangrikste tyd wat jy in jou lewe kan spandeer is in jou eie kind. Ek gaan dit weer sê. Jou kind soek nie jou geld nie, jou kind soek net een ding, hy soek jou tyd. Tyd saam met jou is die ding wat jou kind die langste sal onthou. Onthou jy, meneer en mevrou, onthou jy daai kosbare tyd saam met jou pa en jou ma? Ek onthou een keer dat ek en my pa en my broers het op 'n berg geklim. En daar het my pa met ons gesels. Goed dat hy nooit in sy lewe gepraat het nie. Ons was verstom. Dat hy gepraat het oor, ja, miskien sal ons eendag nooit weer kom nie, maar ek wil vandag net vir julle dit sê. Ek sal dit nooit vergeet nie. Dit is soos nou vars nuus in my kop. Die dag toe my pa met ons sommer net, ek wil amper die woord sê, reël was. Dat sommer met ons gedeel het. Dit was kosbaar. Nou ja, ons het so oor twee naweke, nie die naweek, die volgende naweek het ons 'n pa en seun kamp, die laaste een in die jaar. En jy het nie verskoning nie, want geld gaan nie 'n probleem wees nie. Want jy sien, ons het borge, ons het mense wat hierdie saak ondersteun. En van oor die hele land af is daar ouens wat sê, Dawie, ons back hierdie aan. So, baie ouens wat sê, ek het nie die geld nie. Nou, jy gaan vra, waar is dit? Hier buite, as jy nou van Pretoria afry, Nelspruit toe kry Belfast, en van Belfast af draai links Stoffberg toe, daar is 'n plaas met die naam van Doringkop. Nou, daar is 'n boeta, Kobus, hy het hierdie passie gekry, hy wil hierdie plek kry, waar pa's en seuns genesing gaan kry. En dis fantasties, die kos is fantasties, Nico maak die heerlikste kos, en is goedkoop, ek dink het kos R700, R800 vir 'n gesin, jy kan nie dit kry nie, met al jou eters ingesluit, dit is 'n baie groot seëning. Nou, wat wil ek vir jou sê, een naweek, kan jou seun se hele lewe verander. Ja, ons leer ook pa's om hulle seuns te seën. Jy's reg. Jy staan voor jou seun en jy spreek oor hom lewe. Ons leer jou. Jy sê agter ons aan. Jy sal die kop wees en nie die sterk wees nie. Jy's 'n geseënde van die Here. Deuteronomium 28. Help ons om jou oor jou kind te spreek. Jy's reg. Ek wens ek het dit gehad toe ek 'n jong seentjie was. Wonderlikste die naweek is daai Sondag wanneer die pa's en seuns kom
getuig en sê, wat het hierdie naweek vir my beteken? Behalwe die ketties skiet en hulle blinddoek die paas en dan skiet hulle en die seuns moet hulle help. Baie pret, heerlike, fantastiese plek. Ek kan net sê, dis die wonderlikste naweke wat ek kan sien, is wanneer paas en kinders mekaar ontmoet. Nou, genoeg daarvan gepraat, ek hoop, jy ken dalk so iemand en stuur dalk hierdie video vir iemand aan. En as jy weet van iemand wat nie kan betaal nie, weet jy wat, laat weet vir my, ons sal iemand kry, daar sal voorsien word. Die Here het toch altyd voorsien. Ek het mis vir jou gesê, ou Martien sê, as die Here jou sal drop, sal hy die eerste keer wees, hy het ons nog nooit gedrop nie. Wat wil ek vir jou sê? Ek wil vir jou sê, ek fokus vandag, en ek wil gauw vir jou tekst los, hoor een bykie wie wat sê, ek het nou vanochtend gelees, vir die eerste keer, Psalm 144, vers 12, hoor een bykie wat sê, so dat ons seuns soos plante mag wees, wat opgekweek is in hulle jeug, is dit nie mooi nie, is dit nie prachtig nie, ek is baie lief vir plante, ek het hier buite een paar, en dan plant ek hulle, en dan gee ek hulle kinds, soos ek het nou, laas week het ek een paar strawberries gekry, daar van Stofbergse wereld, van Melinda af, ek het hulle geplant hier in een rij, en is my so mooi om te sien, daar kom die strawberries uit, hoor een bietjie wat sê die woord, so dat ons seuns soos plante mag wees, wat opgekweek is in hulle jeug, ons dogters soos hoekpilare, wat uitgebuitel is, na die boustyl van een paleis, wat een wonderlijke woord, ja, Psalm 144, vers 12, gee ek vir jou, so dat dit ons kinders een lot gaan wees, die grootste ding wat jy jou kinders kan gee, is liefde en tyd en identiteit. Nou, dit is my woord vir vandag, mag dit so wees, dat jy iets leer vandag, om vir jou kind te sê, ek glo in jou, ek staan achter jou, jou beste leef voor jou. Kan ek vir jou bid vandag, Here, baie dankie vir een splinte nuwe dag, dankie Here, dat ons weet, ons kinders se toekoms is in ons hande, ons wil hulle seën, ons wil hulle identiteit gee, ons wil hulle tyd gee. Dankie Here, dat hierdie kamp ook in u hande is, en Here, dat hy kamp sal tjok en blok vol wees. Dankie daarvoor, ons bid het in Jesus' naam. Amen. Nou ja, jy weet wat ek gaan sê, ek gaan vir jou sê, jou beste leef voor, dis maar een profesie wat ek oor jou spreek, want ja, betek jy, het ek ook maar moeilike dag, en dan sê ek daarby, maar jy preek vir die mense jou beste leef voor, en hier sit jy vandag nou, en nou klein dingetje kan jou ontstel. So ek spreek het ook maar oor myself. Mag jy weet dat Jesus jou baie, baie lief het. En as jy wil meer weet oor hierdie kamp, gaan gerus op Facebook. Ek sal daar so dingetje oor die kamp. Jy kan Melinda hulle, kan jy kry daar op Stofberg, en jy doen al die besprekings daar by hulle. Hulle sal vir jou al die goed deurgee, en hulle sal sorg dat jy gelukkig is die naweek. Ek is net een van die sprekers, ek en Johan Brimmer, en ons kan nie wag om jou daar te sien nie. Tot ziens, tot de volgende keer.